Toe Jesus hier in Markus 8 vers 34 hom tot die skare rig en hulle uitnooi om hom te volg, het ons gehoor dat hy die implikasies daarvan vir hulle duidelik gegee het. Ons sou ook ons sê, ek dink nou dat ons na die verloop van Jesus se hele aardse bediening en die heilsgeskiedenis tot en met die uitstorting van die Heilige Gees, as ons nou terugkyk, dan kan ons ook sê dat Jesus daardie dag mense uitgenooi en opgeroep het om in hom te glo, om hom te aanvaar as die Messias, die verlosser wat moes kom. Ek twyfel of hy regtig 'n groot gevolg wou gehad het wat hom elke dag moes volg. Maar dit was natuurlik op daardie stadium vir sulke mense 'n reuse geloofsprong, want hulle het Jesus nog net geken as die liefdevolle geneeser en die leermeester wat met bonatuurlike wysheid die juk van die fariseërs kon breek het. In sy oproep het ons gister gehoor, Jesus se eerste vereiste vir sy volgelinge en vir ons as gelowiges is om jouself te verloon. En toevoeg hy by, jy moet jou kruis opneem en hom volg. As iemand in daardie dae 'n kruis gedra het, het almal geweet, hy het van die Romeine die doodstraf gekry en was op pad om te gaan sterf. Die Romeinse owerheid het die wrede kruisigings algemeen gebruik as vorm van straf en ook as intimidasie teen enige een wat dit sou waag om teen hulle gesag in opstand te probeer kom. Die misdadigers is ook dikwels by die ingang van dorpe en stede gekruisig vir maksimum blootstelling. Ons moet dus nie dink Jesus het daardie dag bloot 'n vroom of 'n hoë geestelike uitnodiging gerig wat maar net sinoniem was met om jouself te verloon of om potensiële volgelinge te waarsku dat hulle 'n swaar las sal moet dra nie. Nee, vir die eerste hoorders en moontlik ook vir die eerste lesers van die evangelie het dit beslis die moontlikheid van hulle fisiese dood beteken. Jesus was ernstig. Sy volgelinge moes weet waarvoor hulle hulle inlaat. Hy sou immer sterf en inderdaad uiteindelik baie van sy volgelinge ook, insluitende die apostels. Vir ons het dit vandag 'n ander betekenis ook. Eerstens moet ons weet dat daar wel duisende Christene is wat inderdaad sterf vir hulle geloof en vir hulle toewyding aan Jesus Christus, maak geen fout nie. 'n Sendingorganisasie soos Geopende Deure berig dat daar tussen 3 en 4000 mense per jaar 'n marteldood sterf vir hulle geloof. Maar dit is maar net die waarvan daar verslag gelewer word en dit beteken dit is meer as 8 mense per dag. In die westerse wêreld is ons lewens waarskynlik nie in direkte gevaar nie. Maar die gevaar is dat baie Christene dan so 'n lae profiel handhaaf dat vriend of vyand nie kan agterkom hulle is volgelinge van Jesus Christus nie. Jesus het die verlossingswerk vir ons en namens ons afgehandel. En nou moet ek en jy so leef, redeneer en optree dat mense sal sien en weet jy het jou kruis opgeneem vir Christus. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U vir my ook en vir elkeen van ons gesterf en opgestaan het, dat ons nooit daardie aaklige prys sal hoef te betaal nie. Help ons om te verstaan wat dit vir ons beteken om ons kruis op te neem. Help my ook om so te leef en te redeneer en so op te tree dat almal sal kan sien. Ek dra uit dankbaarheid vir my ewige lewe, my kruis vir U. Ek bid dit in U naam alleen. Amen.